Welkom nou die blou. Ons praat 'n bietjie klub rugby. Soos julle kan sien, is ek vandag alleen hier by Loftus. Die stadion is leeg, maar Saterdag was dit redelik vol geweest. Baie geluk aan die Blou Bulle. Julle maak ons trots. Ons sal julle ook kom ondersteun hierdie Saterdag. Ons kyk 'n bietjie terug na die tellings van die naweek. Ons gaan begin met die Carlton beker. Groot wedstryd geweest. Ons het nog hier op Loftus gekyk en ons het op ons fone die hele tyd die game dopgehou. Ek dink was die game van die naweek geweest en van die seisoen geweest. Grizzlies teen Nakabulle. Wat 'n ongelooflike game geweest. Grizzlies het gewys dis nie die House of Pain bestaan en dit was regtig moeilik geweest vir Naka, wat die verdedigende kampioene is. Ek weet halftyd het hulle redelik ver voorgeloop, Grizzlies. En Naka het baie teruggekom. Die laaste die of nie die gelykop uitslagpunt het eers in oortyd in plaasgevind na die 80ste minuut. Danksy Hansie Graaf het hy skop in die hoekie uit oorgeskop het, die telling 40 elk, maar wel gedaan aan al twee spanne. Ek dink 40-11 Naka teen Grizzlies. Baie goed teruggekom Naka. Hulle wys jou net is 'n kampioenspan, hulle weet hoe om terug te kom. Grizzlies, dit was so naby. Ek weet, Jaco, as julle daai game deurgetrek het, het ons jou seker eers Woensdag wakker gemaak, maar sterkte met alles. Julle het ons gewys, nee, julle is nou top op die punteleer. Wys jy net die kompetisie en almal het gedink die rugby hierso by die Carlton beker gaan nou van die Northern Wolves en Northern Rhinos uit die kompetisie uit is, nê. Die vyf spanne wat tans speel, speel gehalte rugby. Die wedstryde is baie naby mekaar. Die laaste paar wedstryde is met 'n punt of twee uitmekaar uit gewees. So regtig van hoë gehalte. Die ander wedstryd daar, Tuine 2 teen Naka Bulle 2. Kyk na hierdie telling. Naka het gewen 35-33. Dit wys jou net die diepte daarso. Dis die tweede spanne en dan die derde spanne. Grizzlies 19, Naka Bulle 14. So Grizzlies, baie baie geluk met julle uitslae. Ek dink sal ons hoed af vir julle. Baie baie geluk. En dan 'n ander wedstryd ook in die Carlton beker daar plaasgevind. Noordelikes 3 15 teen Centurion 36. En dan daar by die tweede spanne van Noordelikes teen Centurion se derde span het Centurion 31-7 gewen. Dan kyk ons nou 'n bietjie na die Presidentsliga, wat ook lekker rugby oplewer. Pretoria 39, Bronkhorstspruit 21. Lekker tawwe enetjie daar. Pretoria, julle doen baie baie goed. Ons kan sien daar word baie harde werk daar gesit. Dan 'n bietjie van 'n terugslag daar, Knights 100, Buffaloes 0. Bietjie werk daar vir Buffaloes. Ek weet hulle is besig om 'n paar planne daar in plek te sit, maar sterkte aan julle daarso in Knights. Ons weet julle doen groot werk. Ons kan dit duidelik sien in die uitslae. Atteridgeville 7, TOT 40. Well done, TOT, is my alma mater. Ek sien dinge gebeur daarso. Well done, guys. Only the best for you guys. We will welcome you back in 2 or 3 years at the Carlton. Do your hard work now. And then the last game there, Harlequins against Hartbeespoort. Hartbeespoort won the game 61-17. Dan die tweede spanne daarso by die Presidentsliga, Harlequins Gemsbokke 5, Harties 15. Dit was 'n lekker game geweest daar op Toutrek Park. Baie geluk aan die manne daarso ook. Knights 48, Buffaloes 5, Pretoria 8, Bronkies 10. So laat die bordjies daar verhang. Atteridgeville 0, TOT 40 daarso. Baie baie geluk, TOT. Ons hou julle dop. Dan by die Reserve Liga, Stanza 12, Cullinan 19. Geluk, Cullinan. Silver Falcon 29, Brit 26. Wat 'n game was daai geweest. Dit is die game vir die naweek daar by julle geweest. Dan Knights 3 teen Wesselikes 3. Goeie 17 elk. Baie goeie wedstryd daar geweest. Dan die Reserve Liga by die skuldafdeling. Noordelikes Belgium 10, Nelmy PS 22. Well done, Nelmy PS. Good comeback there from you guys. Tsweng 0, Western Area 49 by die tweede wedstryd daar, die derde wedstryd, Knights 4 22 teen Mamelodi 15. Dan Noordelikes Belgium 10 punte en Nelmy PS 22 dan daarso. Dan die groot wedstryde by die 120 wedstryde gewees in die kap afdeling. Tikkies teen Grizzlies, Tikkies wen daai wedstryd 40-7. En dan met die B-span, Tikkies se B-span wen Grizzlies 27-26. Wat 'n hamdinger daar gewees. En dan Harlequins Cobras 17, Centurion A 32. En dan die laaste wedstryd daar by 120 kap, Harlequins Pumas 52, Centurion B-span 0 punte. Baie geluk aan al die spanne wat die naweek gespeel het. Ons sien uit nou Bordaanse rugby en Vrydag en Saterdag. Sterkte aan elke span. Ons hou julle dop. Onthou net, hou ons Facebook baie dop. Dit is BBRU official. Gaan like en share dit asseblief. Al die inhoud is daar, die uitslae is daar na die wedstryde. En dan op die YouTube kanaal waar die wedstryde uitgestream, lewendig uitgesaai word. Onder 20 wedstryde en dan die Saterdag die Carlton beker wedstryde is op YouTube, ook BBRI official. Jy kan enige tyd daar aangaan, jy kan nou die program gaan kyk en al die uitslae en al die wedstryde is daarso. Hou ons dop en ons sien uit na lekker hardloop rugby hierdie naweek. Ons kom nou terug en dan gaan ons 'n bietjie praat oor die wedstryde wat gaan plaasvind hierdie naweek.